Ek is Roan Prinsloo. Ek werk by Caselo Electra in Nelspruit en my posisie is hoof van CCTV departement. Ja, ek dink Caselo is meer 'n familie ding as enigiets anders. Almal help mekaar. Jy kan met jou probleme na enigiemand toe gaan hierso en almal sal hulle vingers in die paai druk om jou uit te help waar hulle kan. Vriendelik, positief, hardwerkend, saamwerk. Ja, definitief oom Wiek. 100%. Want voordat ek hier begin het, was ek 'n totaal en al 'n ander mens gewees. En al die dinge wat hy my geleer het oor die lewe en oor hoe om mense te hanteer en hoe om vir mense te luister. So ja, hy het 'n baie groot impak op my persoonlike lewe en my werksomstandighede gehad en nog steeds. Ek hou van hulle almal. Hulle werk lekker saam as 'n span. Almal sit ook 'n hand by as daar probleme is, al weet hulle nie wat om te doen nie. Hulle is altyd bereid om te help. Ja. Om almal gelukkig te sien, om te sien dat alles werk en alles werk soos dit wil hê dit moet werk. Ja, dit is maar en om hier te wees, om elke dag hier te wees en voorreg te wees om werk te hê en om vir die maatskappy te werk vir wie ek werk. Besluitneming. Definitief besluitneming om met idees te kom as ons probleme het, oplossings. Ek weet nie, is tussen Maggie en Wiek. Maar Wiek is 99% van die kere is hy maar op 'n happy go lucky. Daai 1% wat of iemand het hom 'n e-mail gestuur of iemand het hom gebel, dan is hy nie baie happy nie. Maggie, dink ek, doen maar dinge by die boek. As 'n vriendelike mens, hardwerkende mens en iemand waarop hulle kan staat maak as daar probleme is. Hoe om 'n beter mens te wees en hoe om mense beter te hanteer in enige situasie.